ek het net gevoel dis 'n woord wat gedeel moet word met die gemeente. En die titel, as ek dit nou so mag sê, Bianca, voordat jy nou wegspring, is Construction or Demolition. En dit gaan oor jou woorde. Dit gaan oor die woorde wat jy hierdie jaar oor jou lippe gaan bring. Dit is my 'n groot voorreg om hier te kan staan. Ek gaan nou die lang stories praat nie. Frans het nou klaar my boodskap se intro gegee wat sê Construction or Demolition. En ek wil hê ons moet gaan na Lukas 1. So die van julle wat Bybel sê, julle kan blaai na Lukas 1 toe. Ons gaan redelik lees daar, so jy kan hom maar oophou by Lukas 1. Ons gaan amper die hele hoofstuk lees, maar daarom nie heeltemal die hele een nie. En eerste keer toe ek dit lees, verlede jaar, en toe die Here vir my hierdie woord gegee het, was dit eintlik nogal so 'n bietjie van 'n eye-opener gewees. En ek hoop dit kan vandag vir elkeen van julle wat hier so sit ook dieselfde wees. So ons gaan begin by vers 5. The birth of John the Baptist foretold. In the days of Herod the Great, king of Judea, there was a certain priest whose name was Zacharias of the division of Abia. His wife was a descendant of Aaron, the first high priest of Israel, and her name was Elizabeth. They both were righteous, approved in the sight of God, walking blamelessly in all the commandments and requirements of the Lord. But they were childless because Elizabeth was barren, and they were both far advanced in years. Now it happened while Zacharias was serving the priest before God, in the appointed order of his priestly division, as was the custom of the priesthood, he was chosen by lot to enter the sanctuary of the temple by the Lord and burn incense on the altar of incense. And all the congregation was praying outside in the court of the temple at the hour of the incense offering. And an angel of the Lord appeared to him, standing to the right of the altar of incense. When Zacharias saw the angel, he was troubled and overcome with fear. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, because your petition in prayer was heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you will name him John. You will have great joy and delight, and many will rejoice over his birth. For he will be great and distinguished in the sight of the Lord, and will never drink wine or liquor, and will be filled and empowered to act by the Holy Spirit while still in his mother's womb. He will turn many of the sons of Israel back from the sins to love and serve the Lord their God. It is he who will, as a forerunner before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers back to the children and the disobedient to the attitude of the righteous, which is to seek and submit to the will of God, in order to make ready a people perfectly prepared, spiritually and moral for the Lord. And Zacharias said to the angel, "How will I be certain of this? For I am an old man, and my wife is advanced in age." The angel replied and said to him, "I am Gabriel. I stand and minister in the very presence of God, and I have been sent by him to speak to you and to bring you this good news. Listen carefully. You will be continually silent and unable to speak until the day when these things take place, because you did not believe what I told you. But my words will be fulfilled at their proper time." The people outside in the court were waiting for Zacharias and were wondering about his long delay in the temple. But when he did come out, he was unable to speak to them. They realized that he had seen a vision in the temple, and he kept making signs to them and remained mute. When his time of priestly service was finished, he returned to his home. Now after this, his wife Elizabeth became pregnant, and for 5 months she secluded herself completely, saying, "This is how the Lord has dealt with me in the days when he looked with favor on me, to take away my disgrace among men." Dan gaan ons aan by vers 36.
And listen, even your relatives Elizabeth has also conceived a son in her old age. Nou voor ek daar aangaan, wil ek net so vinnig vertel. Dis die stukkie wat gebeur voor dit is waar die engel na Maria toe kom en vir Maria sê, jy gaan 'n seun hê en jy moet hom Jesus noem. En Maria het vir die engel gevra, maar hoe is dit moontlik? En hy het gesê, moenie worry nie, die Heilige Gees, dit sal deur die Heilige Gees gebeur. En so is Jesus toe nou daar sy geboorte daar vir Maria aangekondig. En in dit, toe sê die engel vir haar ook van in vers 36, and listen, even your relative Elizabeth has also conceived a son in her old age, and she who was called barren is now in her 6th month. For with God nothing shall ever be impossible. Net tot daar. Ek wil gou stil staan by 'n paar versies wat ons gelees het voordat ons aangaan om die res van die goedjies te lees. En dit is by Lukas 1 vers 6 en vers 7. En dit is toe God praat vir Zacharias en vir Elizabeth oor hulle praat, dan staan daar, dan sê hy, were both righteous, approved in the sight of God, walking blamelessly in all the commandments and requirements of the Lord. But yet they were childless because Elizabeth was barren and they were both far advanced in age. Nou dis nogal 'n mond vol. As iemand van jou kan sê dat jy is righteous, approved in God's sight, you're blameless in everything, en nog steeds het jy hierdie begeerte om 'n ouer te wees, maar jy het nie 'n kind nie. Jy het hierdie geweldige, intense begeerte, ons as vrouens verstaan dit goed, om 'n mamma te wees of om 'n pappa te wees, en jy vra die Here, ek meen jy het 'n verhouding met die Here, jy is righteous, jy is blameless, jy het niks verkeerd gedoen nie, en nog steeds sit jy met hierdie ding, dat my grootste begeerte, my grootste gebed, word nie beantwoord nie, want ek is nog steeds sonder 'n kind. En dan stap die jare aan, en dan begin ons dink, okay, my tyd is nou verby. Ek gaan nie meer 'n kind kan hê nie, ek is te oud. Daar is, so jy begin nou eintlik al van jou hart, so semi aanvaar, maar jy is nog steeds nie gelukkig oor die situasie wat gebeur nie. En partykeer dink ons dat ons iets verkeerd gedoen het, of ons word gestraf, as gevolg van dat ons gebed nie beantwoord word nie, of hierdie begeerte wat ons het, word nie vervul nie. En inteendeel, dit het net maar niks met dit te doen nie. Dit alles gaan oor God se timing en God se plan. God het hulle uitverkies om die ouers te wees van Johannes die Doper, die voorloper van Jesus Christus. En hy het hulle juis gekies, omdat hulle righteous, approved in God's sight, blameless in all commandments and requirements was. Maar hulle het dit nie geweet nie. Dis die gedeelte van die puzzle wat Zacharias en Elizabeth nie kon sien nie, was dat God hulle eenkant gesit het, vir 'n spesifieke kind om hulle sin te wees, wat 'n ongelooflike impak sal hê met sy seun, Jesus Christus. Maar hulle struggle was ongelooflik. Dink net gou vir 'n oomblik. As jy alles doen wat die Here vir jou sê jy moet doen, en alles reg is, en jy vra vir hom een ding, en hy gee dit nie vir jou nie. Die struggle in hulle hart was baie groot. En dan lees ons van daai groot struggle, in Lukas 1 vers 11 tot 13, so ek gaan net teruggaan na daai stukkie toe. And the angel of the Lord appeared to him, standing to the right of the altar of incense. And when Zacharias saw the angel, he was troubled and overcome with fear. But the angel said to him, do not be afraid, Zacharias, because your petition in prayer was heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you will name him John. In daai moment, in die tempel, in die teenwoordigheid van die Here, stuur die Here engel Gabriël om langs Zacharias te kom staan, voor hom te kom staan, en vir hom te sê, ek het jou gebed verhoor, jou vrou gaan 'n seun hê,
en julle moet hom Johannes noem. En mense sal nou dink, jy sal overjoyed wees, en op en af spring en gil en skree, en soos, yes, hier het my gebeur het, in plaas daarvan, sê Zacharias die volgende, in vers 18, And Zacharias said to the angel, How will I be certain of this? For I am an old man and my wife is advanced in age. Nou, toe ek dit lees, dink ek myself, as ek nou in Zacharias se skoene moes gewees het en 'n engel verskyn hier reg voor my en hy sê vir my, my grootste begeerte waaroor ek al vir soveel jare bid gaan waar word. Ek dink nie ek sal hom question nie. Ek sal net sê, yes en amen. Ek weet nie hoe julle daaroor voel nie. Ek sal nie die engel van die Here question nie. Maar ek het net besef toe ek dit lees, hoe intens sy struggle was met hierdie situasie. Dat ewen toe die engel van die Here voor hom staan, dat hy hom kan sien en vir hom sê, dit gaan gebeur. Was sy eerste reaksie nie overjoyed of, yes, amen, die Here het my gebed verhoor nie, maar hoe weet ek dit gaan regtig gebeur? Ek het nou so semi-vrede gemaak met hierdie situasie. Jy kom krap nou eintlik hier waar jy nou nie eintlik moet kom krap nie. Ek het nou aanvaar ek is 'n ou man en ek gaan nie 'n pa wees nie. Hoe weet ek dit gaan regtig gebeur? Sy ongeloof is wat sy woorde gevoel het op daai oomblik. Sy ongeloof het by sy mond uitgekom, dit wat eintlik broei hier in ons hart, wat ons nie altyd kans gee om uit te kom nie, het op daai oomblik by sy mond uitgekom. En omdat God die krag van woorde verstaan, moes hy intree. Nou, in Lukas 1 vers 19 tot 20 sê hulle wat het gebeur. And the angel replied and said to him, I am Gabriel, and I stand and minister in the very presence of God, and I have been sent by him to speak to you and to bring you this very good news. Listen carefully. You will be continually silent and unable to speak until the day when these things take place, because you did not believe what I told you, but my words will be fulfilled at the proper time. En toe ek dit lees, toe vra ek vir die Here, Here, hy was ongeloofig, ek verstaan dit, maar hoekom moes hy hom stom maak? Wat is die rede dat hy nie mag gepraat het nie? Ons almal het ongeloof en ons almal sukkel daar met sekere situasies wat ons geloof nie gaan uitwerk nie, maar hoekom was dit vir die Here van so groot belang, dat hy moes heeltemal stom gewees het om net te kom praat nie, en die Here antwoord my. En dit was waar my aha oomblik ingekom het, en ek hoop dit gaan vir jou dieselfde wees vanoggend. En hy het gesê, because his words, fueled by his unbelief, had the power to destroy God's plan and John's entire destiny. Ek gaan net gewees sê, his words, fueled by his unbelief, had the power to destroy God's plan and John's entire destiny. Ons besef nie eintlik hoeveel krag ons woorde dra nie. Want sien, God het 'n plan gehad vir Johannes die Doper. Daai plan het hy al in Jesaja 40 vers 3, het hy kom sê al vir die profeet Jesaja, wat sê, there will be a voice in the wilderness crying, prepare ye the way of the Lord. En in Markus 1 vers 1 tot 4, verwys dit spesifiek dat Johannes die Doper daai voice sou wees. Dit sê, kom ek lees dit gou. Ek was nie van plan om dit te lees nie, maar kom ons lees dit gou. In the beginning,
of the facts regarding the good news of Jesus Christ, the Son of God, as it is written and forever remains in the writings of the prophet Isaiah, behold, I send my messenger ahead of you, who will prepare your way. A voice of one shouting in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. En as jy die heading gaan lees, dan sê dit the preaching of John the Baptist. En dit spesifiek verwys dat John the Baptist daai een sou wees. So God het presies geweet wat se destiny Johannes die Doper gaan hê. Wat se implikasies hy gaan hê in die geskiedkundigheid van Jesus en sy geboorte en alles wat daarna gaan volg. Tot so ver as op die oomblik waar Johannes die Doper vir Jesus moes doop. En as gevolg van daai plan, het God ook geweet, daar's 'n spesifieke tyd wat Johannes die Doper gebore moet word. Hy kan nie jare voor Jesus gebore word nie. Anders gaan hulle nie, hulle bedieninge nie hand aan hand met mekaar kan loop nie. So hy het geweet dat presies 6 maande voordat Jesus gebore moet word, moet Johannes die Doper gebore wees. En ons lees dit, ekskuus. Ons lees dit waar in 1 Lukas 1 vers 26, now in the 6th month of his Elizabeth's pregnancy, the angel Gabriel was sent from God to a city in Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, and a descendant of the house of David, and the virgin whose name was Mary. So in die 6de maand, waar Elizabeth laas swanger was, is toe die engel aan Maria verskyn het en vir Maria gesê het, jy gaan 'n seun hê. En toe is toe die Heilige Gees Jesus in Maria se womb gesit, en daarna het Maria na Elizabeth toe gegaan. En die Bybel sê, dat toe sy by Elizabeth se huis instap en sy vir Elizabeth groet, toe spring Johannes die Doper binne in Elizabeth se maag. En die engel het gesê, daar in die stuk, in die tempel het die engel vir Sagarias gesê, jou kind gaan al van in die womb gevul wees met die Heilige Gees. En op daai very moment het dit gehappen, die oomblik toe Maria en Elizabeth in dieselfde omtrek is, het net Maria se greeting daai ongelooflike effek gehad op Johannes die Doper in Elizabeth se maag. So die hele stand van die prentjie wat ons nou van weet, wat Sagarias en Elizabeth nie geweet het nie, was dat die spesifieke tyd wat hy conceived moet wees, uitgesit is deur God. En maak nie saak wat hulle struggle was voor dit nie, daai was God se perfect timing. So toe Johannes die Doper nou geconceive is, en hy gevul is met die Heilige Gees, toe word hy gebore. En op die 8ste dag het hulle hom gevat om gesircumcised te raak en hulle wou weet, wat gaan hulle die seentjie noem? Nou tot en met daai tyd kon Sagarias nog glad nie praat nie. Hy was nog die hele tyd stom. En Elizabeth sê vir die mense daar, hulle gaan hom seker Sagarias noem, want dis 'n familienaam en ons almal weet ons van familiename. Maar Elizabeth sê nee, ons gaan hom nie Sagarias noem nie, sy naam moet Johannes wees. En almal daar in die omtrek is in roering, want hoekom nou Johannes? Dis nie 'n familienaam nie, dit is nêrens enigiets geheg aan enige iemand nie. En hulle begin sign vir Sagarias en sê vir hom, hoorie, jy het ook gesê, wat moet jou seun se naam wees? En hy wys vir hulle, hy moet vir hulle iets bring om te skryf. En hy skryf, die seun se naam is Johannes. En die moment toe hy dit doen, toe kon hy weer praat. Die oomblik toe hy kon fisies sê, dat die woorde van die engel wat gespreek is nou volbring, toe kon hy weer praat. En so amazing, die eerste ding wat hy doen toe hy praat, staan in die opskrif voor vers 67, Zachariah's prophecy.
toe begin hy profeteer. En hy begin die woorde praat van dit wat God wil hê, hy moet sê. Nou ons staan aan die begin van 'n nuwe jaar. 'n jaar wat verby is. Ekskuus as ek so 'n bietjie emosioneel gaan raak. Dit is 'n baie woord na in my hart, want dit is persoonlik vir my. 'n jaar wat verby is wat vir baie 'n moeilike jaar was, vir baie nie 'n moeilike jaar was nie, dit was vir baie 'n goeie jaar, vir party 'n moeilike jaar. Vir my in besonder was dit 'n regtig 'n moeilike jaar. 'n jaar van teleurstellings, 'n jaar van onbeantwoorde gebede, 'n jaar van baie vrae, van struggle. En ek dink almal van ons beleef dit. Dat as jy terugkyk oor 'n jaar en dit het so gegaan, dan is dit asof jy amper nie hierdie jaar wil insien nie. Dis asof jy negatief raak. En toe ek hierdie woord, toe ek gaan sit en afsonder om hierdie woord te skryf, toe besef ek hierdie woord is first and foremost vir my. Want ek moet gaan kyk, dat al was dit 'n moeilike jaar en 'n jaar van 'n jaar van onvervulde verwagtinge, 'n hartseer jaar of onbeantwoorde gebede, het ek 'n keuse oor wat ek gaan toelaat om my woorde te fuel. Gaan ek my gebeurtenisse van verlede jaar, die seer en die hartseer en die struggles, gaan ek toelaat dat dit ongeloof in my hart maak. En dat ek daai ongeloof gebruik om my woorde krag te gee, om die plan en die doel wat God vir hierdie jaar vir my het, te destroy. Sien, want God het geweet, woorde het construction power. Van die heel eerste vers in die Bybel sê, and God said, let there be light. And there was light. And God said, let the earth and heaven separate. En hulle het geseparate. Hy het hierdie hele planeet waarop ons bly met sy woorde geconstruct. Maar net soveel krag soos wat daar is in die construction, is daar ook in die demolition, wanneer ek praat, wat ek nie veronderstel is om te praat nie. Maar daai deel maak seer. Daai deel vat konsentrasie. Daai deel vat effektiewe inspanning, van die gedagte kom, ek gaan nie dit nou sê nie, ek sê eerder dit. Ek gaan nie nou dit praat nie, ek praat eerder dit. Dis harde werk. Dit is nie 'n natural thing wat net gebeur nie. Want as dit 'n natural thing was wat net gebeur, dit kom sommer nou net so by my op. In Spreuke, ek het dit hier iewers neergeskryf, ek het net nou geen, daar is dit, Spreuke 18 vers 21. En ons almal ken hierdie versie so goed, en nou, ek dink as jy 'n kind van die Here is, dan het jy hom al so 'n paar keer gesê ook, maar eintlik nie besef presies wat daar staan nie, maar dit sê, dood en lewe is in die mag van die tong. Wie van julle ken daai skrifgie, en is bekend met hom? Yes. As dit nie harde werk was om lewe te spreek nie, dan dink ek nie dat even in die skrif sou dood eerste gestaan het nie. Want daar staan death and life. Dit is soveel makliker om dood te praat. Dit is soveel makliker om eers negatief te wees. Of om eers net so vinnig 'n grappie te maak, maar eintlik dit wat jy sê is negatief of het nie 'n opbouende effek nie.
En ek dink baie van ons besef nie, dat ons gee die vyand die skuld vir goed wat in ons lewens gebeur. En eintlik is dit aan ons eie toedoen dat ons daar sit, want ons het dit gepraat. So hy kry die eer vir iets wat hy eintlik geen vinger in die paai eers mee het nie. Jy het jouself in daai situasie gaan plaas oor dit wat jy gepraat het. En dan is dit so maklik om te sê, die vyand is nou weer lustig vandag. Ek het dit wel self gedoen, dis ook wat ek weet. Of ons wil God blameer en sê die Here hoor my nie, of die Here gee nie om vir my nie, of die Here beantwoord nie my gebed nie. Maar dan gaan daai skrifgie verder as net dood en lewe is in die mag van die tong. Dit sê, and those who love it and indulge it. So ek gaan dit nou net die bewoording so 'n bietjie verander. Daai wat hou van praat en ligsinnig is, will eat its fruits and bear the consequences of their words. So ons kan ook nie vir God blameer wanneer dinge in ons lewe 'n sekere wy gaan, maar ek het dit in stand gepraat nie. Ek weet ons het in 'n huis groot geword, ek het in 'n huis groot geword waar my ouers dit nou bely het, maar daai tyd het hulle baie gesê, daar is nie geld nie, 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 daar is nie geld nie. Dis iets wat so vinnig uit ons mond uitkom. Veral wanneer daai klein lyfies vir jou vra vir ietsie, en jy dit nie nou kan koop of wil koop nie, either or, maar daar's ander bewoording as om te sê, daar is nie geld nie. Want wat spreek ek heeltyd oor my finansies uit? Ek bly sê, ek het nie geld nie, so wat gaan dit wees? Ek gaan nie geld hê nie, en dan vir wie gaan ek kwaad wees? Here, hoekom het ek nie geld nie? So, ons moet regtig in hierdie jaar, het die Here dit swaar gedruk, ons moet regtig fokus, al is dit ewen in 'n ligsinnige manier, ek het nou vir Frans daar agterop gesê, al is dit in 'n ligsinnige manier, ons moet fokus op dit wat ons sê. Want as jy die effek van jou woorde sal kan sien, met jou fisiese oog, as jy sal kan sien dit bou, of jy kan sien dit breek af, sal jy nog steeds sê wat jy sê. En dan net ter afsluiting, het ek vanoggend, terwyl ek gebid het en vir die Here gevra het om hierdie boodskap te seën en die woorde in my mond te sit wat ek nodig het om te sê vanoggend, toe los hy my met hierdie volgende gedagte. En ek wil jou met daai gedagte los vandag, soos wat ons in hierdie jaar ingaan. As jy net kan praat, dit wat God wil hê jy moet sê, hoeveel woorde in 'n dag sal jy mag praat? Of sal die Here nodig het om ons vir die 90% van die dag stom te maak? Soos vir Zacharias. So voor jy praat, voor jy iets sê oor iemand anders, of agter die stuurwiel ry en sê, hierdie ou kan nie bestuur nie. Bless hom eerder sê, Here, gee vir hom bestuursvernuf. Nee? Dat ons sal bou, dat ons in hierdie jaar, saam met God, sy wil en sy droom vir ons lewe sal construct. En nie aan mekaar met die wrecking ball sal kom en alles plat slaan nie. En dan weer van vooraf te moet begin bou nie.